Goeiedag en baie dankie dat jy luister na hierdie oordenking. Iemand het lank terug die volgende opmerking gemaak. I cannot brag about my love for God because I fail him daily. But I can brag about his love for me because it never fails. Nou ek wil jou vandag verseker van een baie groot waarheid. Iets wat soos 'n paal bo water staan. En dit is dat die Here het jou lief. Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat aan hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Nou hierdie woordjie lief is agape in Grieks, wat dui op die hoogste vorm van liefde. Daar is geen volmaakter vorm van liefde as agape nie. Die woord agape dui op al die volgende. Dit dui op emosie, dit dui op betekenis, waardering, aanvaarding. Dit dui ook op ontzag, bewondering en eerbied. Al hierdie woorde dui daarop dat ons vir die Here baie belangrik en betekenisvol is. Hy aanskou ons en beskou ons met waardering, aanvaarding. En hy is altyd vol emosie wanneer hy na ons kyk, afgesien van die feit dat ons verlore is of selfs was. Die Here God se agape liefde vir jou ken geen perke of grense nie. Luister wat sê Sefanja 3 vers 17 van hierdie onuitspreeklike liefde wat die Here vir jou het. Dit lees daar: die Here jou God is by jou. Nou hierdie woorde, die Here jou God, is Yahweh Elohim in Hebreeus. Dit beteken die ewige almagtige God, die God wat was en wat is en wat sal wees, die God wat baie naby jou is, die God wat nooit verander nie, die God wat in 'n verbond verhouding met jou is. Dan gaan hy verder en hy sê, die Here jou God is by jou, 'n held wat verlossing skenk. Hierdie woordjie held is gibor in Hebreeus, wat dui op 'n krygsman wat kragtig en seevierend is, iemand wat altyd die oorhand kry. En dit dui op 'n kampioen van kampioene. Maar die vers gaan verder en hy sê 'n held wat verlossing skenk. En hierdie woordjie verlossing is yasha in Hebreeus, wat dui op die Here wat jou wil help en wat jou wil verlos. Hy wil jou uitgevaar uit moeilikheid, uit probleme en siekte haal, en hy wil jou ook daarteen beskerm. Dis wat hierdie woorde verlossing, yasha, beteken. Die Here jou God is by jou, 'n held wat verlossing skenk, kan soos volg direk vertaal word uit Hebreeus: die ewige almagtige God, die een wat was en wat is en wat sal wees, die wat nooit verander nie, is baie naby jou, omdat hy in 'n verbondverhouding met jou is. Hy is 'n kragtige en 'n seevierende krygsman. Hy is 'n kampioen van kampioene en hy veg geduldig vir jou. Hy kan jou uit gevaar, uit moeilikheid en probleme en siekte help, en hy wil jou ook bewaar teen moeilikheid, probleme, siekte en gevaar. Maar luister wat sê Sefanja verder in vers 17. Hy juig oor jou met gejubel. Jo, hierdie woordjie juig is gul in Hebreeus, wat in hierdie konteks dui op die Here wat in die rondte draai van blydskap. Met ander woorde, die Here God tikie draai oor jou as hy aan jou dink en as hy na jou kyk. Wees dus verseker, die Here God het jou lief. Jesaja 41 vers 10 tot 11 praat die Here met jou en hy sê vir jou die volgende: wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou en ek help jou. Ek ondersteun jou met reddende regterhand. Kyk, hulle almal sal beskaamd staan en in die skande kom wat op jou toornig is. Hulle sal word soos niks en jou teepartij sal omkom. Ag, wees verseker, die Here jou God is by jou. Hy is 'n held wat verlossing skenk. Dankie, dankie, dankie Here. Amen.